Ik nooi jou om net daar waar jy is stil te raak. Sit gemakkelijk. Ontspan jou nek, skouers en jou arms. Haal een paar keer diep asem. Met elke asemteug wat jy inneem, besef dat het een teken van Godse liefde vir ons en die hele al is. Denk aan alles wat ons uit sy hand ontvang, en dank God daarvoor diep uit jou hart. Wat is dit wat jy vanochtend na die Here toe bring? Gebruik die stilte en gesels met die Here daarvoor. Weet jy dat hy diep in jou en my belangstel? Sit al jou bagasie voor sy voete neer. Vertrouw hom en los dit daar. Hy luister en op sy tyd voorsien hy. Ons gaan nou luister na een lied van David Kaufman. Hy sing oor Godse uitnodiging aan elkeen van ons om dit wat ons saam dra aan God oor te gee. My burden is easy, my yoke is so light. If you need rest, come to me. You who are weary, you who are laden, give to me your worry, your anguish, and I will set you speak. Still with these eyes I can't see. Help me, Lord, to leave behind what makes me blind, what makes me weak. My burden is easy, my yoke is so light. If you need rest, come to me. You who are weary, you who are laden, give to me your worry, your anguish, and I will set you. To come to your table where I am able to receive your grace. My burden is easy, my yoke is so light. If you need rest, come to me. Come to me.
set you free. Here, dankie dat ons nou voor u kan staan. Ons bring na u voete elke lidmaat wat in nood verkeer. U weet wat elkeen se behoefte is. Dankie daarvoor. Ons bid vir mediese personeel en beskermingsdienste. Ons bid vir die virus wat verwoesting saai. Ons bid vir al vanoggend vir ons land en sy mense. Vir groot verliese en verwarring. Heere, ons bid vir ons regering, sodat hulle sal besef waar hulle hulp vandaan kom. Open hul oë en hul harte vir u woord en u leiding. Lord, you call me, even though I become hard as a stone. Crumble the fear that is mine, so I may find rest for my soul. Hemelse Vader, ons beleef tye soos wat in Timoteus 4 staan. Ons verhard ons harte en word met vrees vervul. Heilige Gees, maak ons vanmôre ontvanklik vir u woord, sodat ons rus en vrede kan vind by u, ons lewende God. In Jesus naam. Amen. Mense, goeie dag. En baie welkom by vanoggend se uitsending van die erediens. Volgende Sondag sal ons ook nog op hierdie manier kommunikeer. Baie dinge gebeur nou in ons land. Moeilike dinge. En daarom is die skrifgedeelte gekies asof die skrifgedeelte geheel en al sommer ook die preek is. Ek sal sommer 'n paar opmerkings daarby maak, maar kom ons dink hoe hierdie gedeelte uit 2 Timoteus 4 eintlik reguit inpraat in die werklikheid wat ons in Suid-Afrika beleef. Dit sal net goed en reg wees dat ons begin met 'n gebed. Kom ons bid eers saam. Ons hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om u woord te kan lees, dit te kan verstaan en hoor in moedertaal. Dat ons kan dink, kan toepas, kan ontdek, met mekaar kan deel en vir ons kan oriënteer oor wat ons as u kinders, as u kerk nou kan doen en hoe ons kan leef in hierdie tyd. Seën ons so saam in Jesus se naam. Amen. Die voorlesing kom uit 2 Timoteus hoofstuk 4. Dit klink so: dit moet jy weet, in die laaste dae sal daar swaar tye kom. Onthou dat laaste dae beteken die periode van Jesus se opstanding tot en met die wederkoms. Die mense sal selfsugtig wees, geldgierig, grootpraterig en verwaand, beledigend teenoor hulle medemense en ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar en ongodsdienstig. Hulle sal liefdeloos en onversoenlik wees, kwaadpraters, bandeloos en wreed, sonder liefde vir die goeie. Hulle sal verraaiers wees, roekeloos en hooghartig. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van die godsdienst hê, maar die krag van godsdienst sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense af. Party van hulle dring in die huise in en kry liggelowige vroue wat hulle met sonde belaai, en allerlei sinnelike begeertes dryf hulle, en hulle kry vroue in hulle mag, maar tog nooit kom hulle tot kennis van die waarheid nie. Net soos Jannes en Jambres hulle teen Moses verset het, so verset hierdie mense hulle teen die waarheid. Mense wat in die verstand verward is, en in die geloof 'n mislukking. Maar hulle sal nie ver kom nie, omdat hulle dwaasheid vir almal duidelik sal wees, net soos dit die geval was met Jannes en Jambres. En dan van vers 10 af: maar jy het my nagevolg in leer, lewenswandel en lewensdoel, in geloof, geduld, liefde en volharding, in vervolging en ontbering soos my te beurt geval het, in Antiochië, Iconium en Lystra. Watter vervolging moes ek nie alles verduur nie,
Sjoe, so met die uitroepteken. Maar die Here het mij uit allemaal gered. Allemaal wat in Christus Jezus toegewijd aan God lewe, zal ook vervolgd worden. Maar goddeloze mensen en bedriegers zal voortgaan van kwaad tot erger. Hulle mislei ander en wordt zelf mislei. Maar jij, blijf wat jij geleerd hebt en wat jij vastgloeit. Jij weet toch wie jouw leermeesters was. En jij kent van kleins af die Heilige Schrift. Dit kan jou die kennis bijbrengen wat tot verlossing leidt door die geloof in Christus Jezus. Die hele Schrift is door God geïnspireerd en het groot waarde om in die waarheid onderrig, dwaling te bestrijden, verkeerdhede recht te stellen en een rechte levenswijze te kweek, zodat die man wat in dienst van God staan, volkomen voorbereid en toegerust zal wees voor elke goede werk. Lieve gemeente van Jezus Christus, dit zal een skande wees als kerken in hierdie tijd, wat ons de afgelopen week in Zuid-Afrika beleef het, niet praat over wat gebeur het. Dit zal nog een groter skande wees als ons so swyg en niet denk wat ons nou te doen het en hoe ons moet dink en hoe ons dingen moet verstaan en verwerk wat nou in die land aan die gang is nie. Dit is nou juist vertuie soos hierdie, dat 2 weke se terug se preek van toepassing is hoe jij en ik als man van God en vrouw van God moet optree en moet uitstaan en doen wat gedoen moet worden. Natuurlijk is dit belangrijk om te verstaan wat aangaan. Ons moet die redes leer ken van wat geleid het tot hierdie robuuste uitbarsting en wangedrag op baie plekken in ons land. Onthou net dat om te verstaan betekent niet om goed te keer nie. Daar is een groot verschil tussen om inzicht te hê en goedkeuring te geven. Ons moet verstaan wat aangaan, niet om goed te keer nie, maar om in die toekomst voorkomend beter te kan doen. Niks mag ooit persoonlijke aansprekelijkheid van gedrag wegvat nie. Die feit dat die kerk wil verstaan wat aangaan, dat ons weet hoe om te maak, hoe om te praat, hoe om te bid, beteken nie dat ons mense kwytskeld van hulle persoonlike aansprekelijkheid van hulle wandade nie. En wanneer ons vanoggend praat oor sake van die land, is dit nie politiek nie. Die invalshoek van hierdie gesprek is om te vra, hoe moet ek as kerk dink om reg te kan doen? Dit is een gesprek oor die roeping van die kerk vir en in een tijd soos hierdie. Soms vorder jij beter met jou inzicht in jou eie land, as jij kan leer uit de ander landse omstandighede, wat op een manier te vergelijken is met dit wat jij belewe. Een land soos Cuba beleef op die oomblik iets soortgelijk van dit wat ons in Zuid-Afrika beleef het. En is baie interessant. Hulle dinge het ook so stil aangekruip gekom. Stadig maar seker, het die touwe om kos langer geword, het die ongeduld omdat hulle nie ingeënt kan worden, en mense al meer en vinniger doodgaan, dit het erger geword. Mense moes al langer en meer in touwe staan vir basiese dinge wat hulle in hulle huis nodig het. Al is het een stoffer of een besem, die touwe het dit ooral baie langer geword. En stadig maar seker, van 1994 af, het jy hierdie opbouw van frustratie, die opbouw van ongeduld in die samenleving gehad, en nou het het skielik begin uitbars, onkeerbaar so. Afgelopen zondag was daar in een stad gelijktijdig 25 protesopstogte aan die gang, iets wat Cuba glad nie geken het nie. Oor jare van 94 en selfs vroeger, het hulle begin achteruitgaan, meer socialistisch geraak, en nou ontbrand mense en dinge en situasies in Cuba. Daar is op een manier een vergelijking. Een skrywer, een bybelskrywer sê, om te verstaan wat aangaan, moet jy eindelijk
twee dorpen met elkaar vergelijk. Florida is net 150 kilometer van die hoofdstad, van Cuba. Net 150. Hulle weer is amper diezelfde, hulle omstandighede is amper diezelfde, die landschap is allemaal diezelfde, maar in Florida floreer mense. In Cuba is hulle gefrustreerd, arm, hartseer en ontwrig. Wat is die verskil? Daar is net een groot verskil. Die staatsmodel in Florida is meer kapitalistisch. Wat betekent mense weet, hulle moet na hulle self omsien, hulle moet self werk, waarvoor hulle werk sal hulle kry in hulle hand, en daar is een directe verband tussen werk gedoen en my vryheid en dit wat ek in die hand het. In Cuba aan die andere kant het hulle vir 'n lang tyd een type van een marxistische model gehad, precies dit wat ons besluit gekry het in die Polokwane conferentie in 2007. Daar die lijn van denken waar die staat in beheer is, die staat moet zorg, die staat besluit, die staat beheer het mense ontmagtig, mense afhankelijk gemaakt van die staat en die mense wat die staat se boonste mense uitmaak, het so beheer gekry, hulle self verryk, besluite geneem, kaderontplooiing gedoen, dat dit nou tot 'n lelike ding in ons land gelei het. Iemand sê eendag, die stelling H.G. Wells sê, human history is in essence a history of ideas. Een landse geschiedenis verloop volgens die gedachtegang, die idees, die filosofie, waarop besluiten begrond word. En in Suid-Afrika is ons baie afhankelijk van die staat. Ons vryhede is in gedrang, vooral met die nieuwe wetgeving wat op pad is en wat tegestaan word deur kerke, waar ons vryheid nog minder gaan wees. Wat in Cuba gebeur en wat deels in Suid-Afrika gebeur, is die gevolg van stelle idees waarop die leiers besluite neem en hulle op funksioneer. Nou wat moet ons nou maak? Ons is nie die staat nie, ons is die kerk. Ons werk nie met die idees van die staatsmodel nie, ons werk met Bybelse idees. En ons is allemaal hartseer, ons is ontwrig, ons is ontsteld oor wat aangaan. As 'n polisman vir jou sê, ons het in 'n paar uur se tyd 20.000 rubberkoels geskiet, dan is iets iewers erg verkeerd. As 'n polisiestasie sê, ons het nie meer boeie nie, dan kan jy dit nie glo nie. Dan is iets verkeerd. Wat moet ek en jy doen? En hoe moet ons dit verstaan? Nog geen een enkel mens gaan in 'n paar minute se tyd alles kan verklaar en al die antwoorde gee nie. Maar daar is nog een beduiwelende faktor nou in die werk in ons samelewing. Oral in die wêreld het ons hierdie ding dat daar nie meer 'n absolute waarheid is wat ons allemaal glo en ons allemaal saambind en wat ons allemaal aan vasthou en van oortuig is nie. Ons leef in 'n tyd waar elkeen sê ek het my eie waarheid. Wat ek besluit is my waarheid, wat ek wil is my waarheid, wat ek wil doen is my vryheid en niemand gaan my keer nie, as jy my probeer keer is al moeilikheid. Hierdie postmodernisme, Hierdie ding maak dat die president praat op televisie en pleit vir kalmte, mense besluit, ek maak wat ek wil, ek steel soos wat ek wil, ek brand soos wat ek wil, ek gaan my nie steer, ek maak wat ek wil. Hierdie ou ding van mense speel nou blatant uit in die Suid-Afrikaanse samelewing. En ek en jy is die kerk, en ons glo dat ons ingebind is in die wil van die Here, in die riglyne van die woord, in die 10 gebooie, in die wet van die liefde, en ons het 'n profetiese stem en 'n profetiese lewenstyl in hierdie tyd nodig. Ek en jy is die oplossing van waar ander modelle faal en nie slaag nie. Nou is die vraag, wat is in hierdie tyd belangrik? Vier dinge moet genoem word. As ons hierdie tekstgedeelte van 2 Timoteus kan vat, ek wil amper sê kort pad vat, ons vat het nou dat die lewe toe, dan is die eerste ding, die Engels praat van always be sober minded, dit beteken dat ons met
kalmte nuchter moet wees. Daar is een stuk wijsheid, noem het common sense as jy wil. Daar is een stuk inzicht wat die Heere vir mense gee om te sê, wie hierdie besigheid kan nie werk, dit kan nie so aangaan nie. Wie julle wat, ons kan nie so breek nie. Wat hier aangaan, kan nie werk nie, stop het. Hard, duidelijk, finaal. Stop het. Verstand sê vir jou, dit is sleg, as mense na mekaar kyk, om te sê, kyk hoe maak mense, ek het nie vir julle respek nie. En wanneer ons dan die verhale hoor, wat nou uitspeel, mense is honger, mense is gefrustreerd, mense is kwaad, mense wil ander politiek hê, mense stem nie saam met die ex-president se toesluiting, en al die goeders, is daar die verklarings nie, een verskoning vir wangedrag nie. Common sense sê, daar die soort van gedrag is en bly en sal altyd verkeerd wees, dit pas nie by mense om so te maak as 'n oplossing. En persoonlike aanspreeklikheid mag nie verdamp nie. Daarom die eerste ding is, die Heer het ons verstand gegee, gebruik dit. Elkeen van u wat na hierdie boodskap luister, die woord lees, sal sê, weet jy wat, die Bybel is duidelik, ons is gewaarsku, in hierdie tyd waarin ons lewe, gaan mense hierdie verkeerde dinge wil doen. En dit is verkeerd. Verkeerd is verkeerd. Altyd. Die tweede ding is, ek en jy die kerk gaan pyn vat omdat ons hierdie waarheid gaan praat. Mense gaan nie daarvan hou nie, mense gaan van ons verskil, hulle gaan sê, ons is harteloos, ons is liefdeloos, ja, ons antwoorde en ons analise is oorvereenvoudig, ons praat politiek, sulke goed. Wat vir die kerk net wil sê, ach, bly toch asseblief stil. Maar weet julle, die kerk het 'n roeping en 'n verantwoordelikheid om ook in tye soos hierdie hard en duidelik uit te kom met die waarheid. Ek en jy is gemaak na die beeld van God. En ons is aanspreeklik om ons so te gedra en aanspreeklikheid vir gedrag te aanvaar. Ook in hierdie tyd moet ons sê, elke mens wat verkeerd doen, moet aanspreeklik gehou word. Net soos wat ons die verantwoordelikheid het en aanspreeklik is om deel van 'n positiewe, gelukkige oplossing te wees vorentoe. Ons gaan nie lê nie, ons gaan nie wegvlug nie, ons gaan nie wegkruip nie, ons gaan Christelik leef, dink, praat en doen. Dis wat ons moet doen. Die tweede ding is, bereid om vas te staan en uit te staan as man van God en vrou van God, al kom dit met pyn daarmee saam. Die derde ding is, ons sal aanhou met ons bediening. Die Heer het ons geroep om kerk te wees, inderdaad. En niks wat gebeur gaan ons keer om lief te hê, te bel, belangstelling te toon, Bybelstudie te doen, te bid, uit te reik na mekaar toe, mense wat moet vasstaan, verpleegsters, dokters, die polisie, die weermagslede, of hulle te bid en hulle te bemoedig. Daar is soveel mense wat soveel opoffer en hulle lewe letterlik op die spel plaas. Ons sal aanhou om hulle te bemoedig as deel van ons kerkweesbediening in die wêreld. En die laaste ding wat ons sal onthou, in 'n tyd soos hierdie, ek sal 'n evangelis wees. Ek sal die boodskap van hoop as kerk bly verkondig. Sal bly praat oor Jesus Christus, wat mense se harte wil verander, mense se denksisteme wil verander, om beter te bring as wat ons het, nuwe tipe planne. Ons sal deel daarvan wees, maar ons sal bly verkondig, dat die eintlike hoop altyd begin met 'n verhouding met Jesus Christus. Twee dinge ten slotte. Die eerste, as 'n mens op soek is na oplossings, dan doen jy dit nie alleen nie. Ons het mekaar as Christene nodig. Kerk het mekaar as medekerke nodig. Ons moet saamwerk. Onderling saamwerk as kerke. Ons moet bereid wees om met baie groeperinge te praat en te getuig, te bemoedig, idees te gee. Ons is nie die slaaf van enige politieke party, enige vergadering nie. Ons is verknog aan Jesus Christus en sy liefde. Dan is daar die teksvers in Esegiël 2, wat die Heere sê hoe hy ons stuur, asof ons hierdie profeet is. Mens, ek stuur jou na die Israeliete toe,
een opstandige nasie. Soms word die kerk gestuur waar dit nie veilig is nie, waar dit nie gerieflik is nie, waar jy nie welkom is nie. Ons is op een manier in so'n tyd, dat ons uitgedaag word om vast te staan en uit te staan, waar mense nie lus is om die boodskap van Jesus Christus te hoor. Een boodskap van verdraagsaamheid, een boodskap van liefde, een boodskap van geduld, een boodskap van opoffering, een boodskap wat verder kyk as die hier en die nou en die gemorste wat ons sien, een boodskap wat sê ons met mekaar vashou, een boodskap om te sê hoe ons met mekaar maak en na mekaar kyk, ons moet nog altyd sê, ek weet, jy is ook beeld van God. Ons moet nie begin te neerhalend praat, afpraat, mekaar stikkend praat, byvoeglike naamwoorde gebruik, mekaar breek, mekaar sleg sê, mekaar ontmenslik. En ons is deel van die oproep om te sê, bly menslik mens. Broers, dit is nie maklik, dit is baie dingwerk wat elkeen moet doen. Jou kop is vol gedagtes. Ek gee nie al die antwoorde nie. Maar kom ons soek saam in 'n hoofstuk soos 2 Timoteus 4, vir lig en vir instruksie, vir opdrag, vir 'n persoonlike pad, 'n persoonlike bydra na die pad vorentoe. Want so kan dit nie aangaan nie. En die kerk, ek en jy, kan een baie belangrike bydrae lever tot een mooie toekoms. Hoekom nie? Want die Here is almagtig. Ek wil daarvoor bid. Here, ons het nodig om vir u land Suid-Afrika te bid, ons land. U het so wonderlike pad wat ons deur baie jare en baie fases van die geskiedenis gegaan. Ons weet, u kan en wil meer. Ek weet, ons moet baie hoor, ons moet oor baie om verskoning vra. Ons het mekaar in hierdie land al so seer gemaak, maar Here, ons kom vra weer vir genade, kom help ons weer asseblief. Ons vertrou u. U is die God wat kan. U is die God wat wil. Here, help ons. En ons wil ook bid vir hulle, tussen 30 en 40 in ons gemeente wat COVID het. Ek bid vir hulle wat treur, wat begrafnis gehou die afgelope weke, 'n hele paar mense, onder andere mense wat in COVID dood is en hulle gesinne treur, hulle is ontwrig, dit was skielik, dit was swaar. Heer, ek bid vir mense, ook in ons gemeente, wat te min het, wat bekommerd is, wat smag na vars lig en suurstof, wat wens om weer uit te lewe, kinders wat, ek wil amper sê, nog 'n week of 2 extra op hok is, want hulle het nie regtig vakansie nie. Ek bid vir mense wat bang is, ek bid vir oopkoppe, dat ons bereid sal wees om te gaan, om ingeënt te word, en sal wegkom van die drog en leenpraatjies, wat sê, ons moet van dit wegbly. U het vir ons genade gegee, Here, gee vir ons balans, nigter verstand, mediese advies, dat ons die stem sal hoor, oor wat ons moet doen. Here, wees ons genadig. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Die Here se seën vir u. Christ be with me, Christ be for me, Christ behind me, Christ within me, Christ below me, Christ above me, Christ be with me. At my right hand, at my left hand, as I lie down, as I rise up, as I stumble, as I fall down, Christ
of me. Christ in the mouth of everyone who speaks of me. Christ in every eye that sees me. Christ in every ear that hears me. Amen.